wil net vir al die kykers vanmiddag sê baie welkom by ons program. Ons tema vir vanmiddag is identiteit. Vind jou identiteit. En ons gaan sommer net lekker saam gesels met julle. So baie dankie dat julle ingeskakel het. En voordat ons verder gaan, gaan ons net vir Tannie Elise vra of sy vir ons sal open met 'n gebed. Kom ons sluit ons oë, vriende. Ons wonderlike Papa in die hemel, baie baie dankie vir die voorreg dat ons as u kinders vandag saam met u mag kuier. Ons vra dat u in elkeen van ons harte sal spreek, dat ons vandag so ietsie meer van u sal leer wat ons nooit ooit sal vergeet nie. Dankie vir elke vriend wat vandag kan saam kuier reg oor die land. Seën elkeen van ons. Seën die program, seën elkeen van ons wat gaan inspraak maak op mense se lewens. Sit koeltjies vuur op ons tonge, sodat dit wat ons sal sê, van U af sal kom. Ons is lief vir U, Vader. Amen. Baie dankie, Elise. So, die onderwerp, soos ek gesê het, vir vandag se bespreking, is ene wat almal se lewens raak. Het sy oud is, jonk is, maak nie saak nie. Dit het 'n impak en invloed nie net op wie jy is nie, maar ook hoe jy jouself deel met ander. En dit is identiteit. So, ek dink ons gaan begin deur vir Zander te vra. Zander, wat is identiteit? As jy vir ons kan 'n idee gee, wat is identiteit? So die vraag van wat is identiteit is 'n maklike vraag en is 'n vraag wat baie filosowe vir baie lank mee gesit het, maar die vraag wat ons vra as ons vra wat is identiteit? Wat is my identiteit spesifiek? Gaan dit die vraag gaan baie keer oor wie is ek werklik? Jy weet, wie is ek wanneer ek al die goedjies wegvat wat ek myself mee omring? Wie is ek werklik? So ek dink as ons praat oor die term identiteit, kan ons dit gelykstel aan die vraag van wie is ek reg? En dis 'n baie moeilike vraag om te antwoord, en dit is iets wat ek dink enigiemand sommer makliker antwoord. Maar een van die maklikste maniere wat elkeen van ons dink ek kan vir onsself antwoord oor wat is ons identiteit, gaan baie oor die manier wat jy die wêreld sien rondom. Want ek dink as ons interpreteer die wêreld rondom ons gebaseer op dit wat ons dink van onsself, hoe ons dink tot 'n groot mate. So die term world view of jou siening van die wêreld, jou siening van hoe die wêreld werk, het 'n groot uitspeling op jou identiteit. So die vraag van wat is my identiteit is moeilik, maar die vraag van wat is 'n identiteit is dink ek kom neer tot op die punt van wat is jou wêreld siening? Hoe sien jy jouself en hoe sien jy jouself dat jy inpas in die wêreld rondom jou? Pas jy in die wêreld rondom jou? Pas jy nie in nie? Al die dinge speel deel van jou identiteit. Baie dankie, Zander. Ja, ek het, wat jy sê is baie waar, is maklik om die identiteit basis te definieer, maar my identiteit of jou identiteit is 'n baie, baie dieper onderwerp, want elkeen van ons identiteit is anders, en waar vind ek my identiteit? So dis waar ons gaan kyk vandag. Nou, interessant wat jy genoem het is, waar pas ek in, hoe pas ek in? En dit voel vir my baie keer in vandagse tyd, is dit asof jong mense veral, so vrees om net hulle self uit te leef, hulle identiteit uit te leef, hulle voel hulle moet ergens inpas, en hulle pas hulle self so aan, dat hulle amper hulle identiteit verloor. En ek het interessante quotasie gelees die ander dag, en het sê, wie alles vir almal wil wees, word niemand vir niks. En ek dink, dit is die gevaar wat daar is dat as ons alles vir almal probeer wees, by einde van die dag gaan ons niks wees nie. En dit gaan daaroor om jouself te wees. So, dis 'n eenvoudige waarheid en dit gee basies net erkenning aan die identiteit van wie ons is en wat ons is. Ek dink, Christian, kom ons gaan oor na ons volgende vraag toe. En die vraag daarso is, hoe beïnvloed my geskiedenis my identiteit of wie ek op die einde van die dag is? Ok, so vandag gaan ek eintlik 'n storie vertel wat 'n goeie voorbeeld is vir hierdie vraag. En die storie is oor 'n tweeling en hulle het in dieselfde huis groot geword. En die huis was nie noodwendig een van die beste huise nie. Daar was soos die huisgesin het beklei, so die omstandighede was nie so goed geweest. En so kom ons sê 25 jaar later, die een was in die tronk geweest en die ander een het 'n goeie besigheid gehad, het 'n familie, soos vrou en kinders.
En hulle altyd kom van dieselfde geskiedenis af. Hulle het dieselfde geskiedenis. Hoe sê mense? Hulle het dieselfde ervaring. So, ja, hulle, jy moet net dink aan hoe jy besluite wil maak en dit beïnvloed hoe jou lewe gaan wees. Elise, wat sê jy, sal jy sê, om by te voeg daar so by Christian, wat sy gesê het? Kijk, ek denk op haar story aan te pas is, ons sal baie keer in verskillende families sien, waar jy 'n tweeling het, en waar die een sal 'n suksesvolle man word, wat lief is vir sy gesin, wat betrokke is in sy gemeenskap, en die boetie sal op die straat land, en dan laat dit mens wonder, maar weet jy, die ouens het in dieselfde huis groot geword, so, ek denk jou kultuur, jou taal en jou geloof speel definitief baie belangrike rolle in jou identiteit, maar dit beteken nie altyd dat jy dit kan aanwend tot die positiewe nie. As jy deur die wêreld om jou, soos wat Zander Nina vir ons genoem het, weet, as jy so beïnvloed word dat die feit dat jy nie blank is, of dat jy 'n kind van die Here is, of dat mense dit sien as die feit dat jy Afrikaans sprekend is, dat die wêreld voel daar's fout met jou as gevolg van dit, gaan jy definitief deur 'n krisis gaan in jou identiteit, want dit is wie jy is, en jy kan dit nie verander nie, so daai goed speel definitief 'n groot rol in ons identiteit, en wie ons op die einde staan in Christus, want ons as kinders van hom is op die einde van die dag, eerste, sy kind, dis wie ons is, maak nie saak van enigiets anders nie, en as ons nie daai fondasie sterk genoeg kan lê nie, dan kom ons op 'n stadium almal in ons lewens by 'n krisispunt, waar ons nie weet wie ons is nie. Dankie vir daai insig, Elise. Yes, Azander. Ek wil gou iets byvoeg. Klomp jare terug was 'n klomp filosoof wat in Griekeland by mekaar gesit het, toe hulle met juist hierdie idee gesukkel van wat is nie noodwendig ek nie, wat is ons as 'n menslike spesies? En vreeslike slim mans hierdie wat hulle gedink hulle was, en hulle het ons as 'n spesies geklassifiseer as 'n bipedal bird. Nou ek weet nie wat die Afrikaans daarvoor is nie. Maar basis, hulle het opgekom met die feit dat ons is 'n veerlose tweebeen voël. En ek dink dit wys iets baie uniek van ons samelewing. En iets wat ons baie mooi moet verstaan, want anders begin praat van ons identiteit, dat ons samelewing is opgestel in 'n stelsel waar almal word geklassifiseer as iets. Ons is op 'n klasse, jy weet, jy is either jy hou van sport, of jy hou nie van sport, jy hou van musiek, of jy hou nie van musiek, jy is 'n sportliefhebber, jy is 'n musiekliefhebber, jy is 'n vegan, jy is 'n adventist, jy is 'n NG. En ek dink een ding wat ons baie mooi moet verstaan is, Jesus homself het nooit mense in klasse gesit. Jy weet, vir Jesus was daar net mense wat verlore is en nog nie gered is, nie mense wat gered is. So ek dink baie keer, ons moet keer dat ons nie onsself in hierdie klasse sit, volgens wat die samelewing van sê ons is. Jy weet, dat iemand, as jy vraag, jy weet, wie is jy, dat jy op die punt kom waar jy net dinge lys wat, of op groepe lys waar jy behoort. Want dit is nie wie jy is, dit is waar jy behoort, maar wie is jy werklik, buiten hierdie klasse wat ons as 'n samelewing opgesit het. Ja, ek dink ons allemaal sal saamstem dat ons geskiedenis het definitief 'n impak op wie ons is en hoe ons ons self sien en dra in die wêreld, maar en ek weet nie of allemaal die geleentheid gehad het om Lera Heine Torrage se preek te kyk wat hy basis op die onderwerp gepreek het nie, maar hy het gesê, ons vind ons identiteit in Christus en het laat my dink aan die versie in die Bybel, dit is 2 Korintiërs 5 vers 17 en ek gaan dit vir julle lees, dit sê die volgende, dit sê iemand wat aan Christus behoort is 'n nuwe mens. Die ouwe is verby, die nuwe is gekom. En as jy daaraan dink, is eintlik fantastiese nuus dat dit kom daarop neer dat maak nie saak wat in jou verlede gebeur het, dit waar jy oor dalk skaam is, dit wat jy dalk in 'n boksie of in 'n dingetjie gesit het en jou geklassifiseer het, daai kan alles verwyder word as jy jou lewe aan Christus oorgee, want hy maak jou 'n nuwe mens, hy maak jou 'n nuwe skepping. En dit gee vir ons hoop dat maak nie saak wat in die verlede gebeur het nie. In Christus is daai klassifikasies en daai identiteit van die verlede iets van die verlede en jy kan oorbegin. So dis 'n wonderlike belofte. Nou, ek dink ons kan oorgaan na die volgende vraagie. En dit is hoe vind ek my identiteit?
Hoe vind ons ons identiteit? Ek het gedink, soos een baie groot deel van hoe om jou identiteit te kry, is deur om te bid. Dit is noodsaaklik belangrik om te bid, om jou identiteit te vind, om God te vra om jou te help om jou identiteit te vind. Want ek het self hierdie jaar in IBL, het ek die probleem gehad, ek weet nie wie ek is nie, en ja, so ek stap nou al hele rukkie waar ek elke aand bid en vra vir God om my te help, en soos wat ek gaan, leer ek iets nuuts van myself. Ja, wat jy sê, sluit my aan my op by die preek, wat Leraine aan die preek gesê, en hy het gesê dat ons vind ons identiteit in Christus. En ek meen, gebed is communicatie met ons Skepper, en hy is een wat ons vorm het, hy ken ons beter as wat ons onszelf ken, en hy kan ons help en leer, om soos jy sê, meer van onszelf te verstaan in die wereld waar ons is. So, baie dankie vir daai, Christian. Ek dink is ook belangrik om te onthou dat een mens moet altyd te veel in die lewe doen ons goed en ons dink nie eindelijk wat ons doen nie. Soos jy hardloop net basis deur die lewe om van punt A tot punt B te kom, maar baie min staan ons actually stil met God en ons sê, okay, hoekom doen ek hier? Hier is 'n spesifieke ding wat ek doen, hoekom doen ek die? Wys my hoekom ek die doen. En dan sal God jou ook wys sekere dele in jou identiteit wat jy kan verander of goeders wat dalk, die rede is hoekom jy goeders doen. En dan, dis baie belangrik om actually daai tyd te vat om stil te staan en tyd te vat om jouself te ontdek. Net soos hoe ons graag wil stil staan en mense leer ken deur om gesprekke te hê met mense, moet ons ook soms stil staan en met God praat en vir ons vra, okay, hoekom doen ek, help my om te verstaan, hoekom doen ek hierdie spesifieke ding. En dan so gaan die mense ook baie meer uitvind van jouself. Baie dankie, Saskia. Ja, het laat my weer eens dink aan dit wat Tera Heine in die preek gesê het, en ek verwijs my baie terug na dit toe, maar dit was so, vir my so mooi gewees, waar hy gesê het dat die Heere wil nie hê, ons moet identiteitloos wees nie, en net soos met Adam en Eva in die tuin van Eden, vat hy altyd die eerste stap. Hy vat die eerste stap om ons te kom soek, en ons te kom vind, en ons te kom help om ons identiteit te kry. So, Jesus het vir Adam en Eva daar in die tuin gaan soek nadat hulle gesondig het. En hy het hulle gevra waar is hy met hulle gesels. En net so vind ons in ons lewens dat Jesus is die een wat gewoonlik die eerste tree gee. En wat ons in die wêreld is daar buite, dan besef ons dit nie altyd dat die Here na ons soek en dat hy besig is om ons te trek nie. Maar die dag wat ons met die Here begin gesels, dan besef ons maar hy was al die pad daar besig om te trek, besig om in ons harte te werk en om ons na hom toe te roep. Ek dink ons gaan aanstap na ons volgende vraagie. En die vraag wat ek wil vra is, het jou optrede 'n invloed op jou identiteit? Ek dink ons moet hierdie een vir Tannie Elise gee, want sy het nog nie gesê nie. Elise, is jy gemaklik om die vraag hier te begin antwoord, en dan kan die rest van ons saamgesels. Ja, ek sal graag hoor hoe julle dit ervaar, want ek dink ons optrede het definitief 'n uitwerking op ons identiteit, want ons is geinbors met sekere dinge wat reg is en sekere dinge wat verkeerd is, en die vyand sal soveel keer in my lewe dinge in my laat manifesteer wat nie deel is van my identiteit nie, want dit is nie deel van Christus identiteit nie. So dit is definitief 'n uitwerking, en ek besef dat dit naderhand eskaleer, en dan word ek iemand wat die Here nooit geskep het om te wees nie. So ek moet baie verantwoordelik wees vir my optrede, en ek moet eerlik genoeg kan wees daaroor. En ek wil ook aansluit by, jy weet, saam met Christus se pad loop, en ons is ook nie eilande nie, en ons is bevoorregd om in 'n kerk te wees waar ons mense het wat ondersteun, en ek dink dit is belangrik dat jy daai tipe mense in jou lewe toelaat om jou identiteit ook te help opbou. So jy is definitief gaan jou optrede jou identiteit beïnvloed. Dis hoe ek dit in my lewe ervaar. Ek wil net bietjie daarop aanwerk, en ek hou van wat Tannie gesê het van ons optrede, dink ek het definitief 'n invloed op ons idee, op ons identiteit. Maar ek dink meer as dit, kan myself die ander kant toe gaan en sê dat my optrede is ook beïnvloed deur my identiteit, en nie my identiteit deur my optrede alleen nie. Want ek dink baie keer ons besef dit nie, maar daar's dinge wat in ons karakter of dinge wat in ons is as mense wat ons nie altyd besef totdat dit uitkom. Jy weet, as ons kyk na die storie van Jona. Jy weet, hy was 'n profeet van God gewees
En ek dink hy het gedink dat hy lief was vir God, totdat God vir hom gesê het, gaan praat met die mense van Nineve, die mense wat jy so min van hou. En toe wil hy het nie doen nie. En ek dink nie dat dit in op sigself was omdat hy 'n slegte karakter gehad het nie. Maar ek dink dat ons optrede het 'n invloed op wie ons is as mens. Want ek dink baie keer Satan herhaal hierdie dingetjies wat ons gedoen het per ongeluk. Jy weet as ons, jy weet miskien jy is omgekrap met jou sussie of jou boetie, jy sê iets wat jy nie moes gesê het nie, jy tree op in 'n unloving manner, ek weet nie wat Afrikaans is nie. En dan Satan bly dit by jou uitbring. En dan na ruk, as jy dit nie keer nie, dan begin jy self glo dat jy is 'n unloving mens of jy is iemand wat kort van draad is. Jy het nie geduld nie. Maar die waarheid van die saak is al wat God vir jou probeer sê het, hierdie feit dat hierdie goed uitgekom het was dat jy daarmee werk. Maar Satan help ons om heeltyd hierdie goed vir onsself te sê. En dan bou ons identiteit rondom die goed wat ons verkeerd doen, net wat ons sukkel om onsself te vergewe daarvan. Baie dankie Zander, daai is redelik diep wat jy daar gesê het, en as ek kan opsom wat jy sê, met ander woorde, wat jy eintlik sê is, as ons weet wie ons is in Christus, dan gaan ons identiteit, ons optrede bepaal. Maar as ons nie weet wie ons is nie, dan gaan ons rondgeslinger word, en ons gaan, basies mense gaan ons label of klassificeer, gebaseer op ons optrede, en ons gaan later dink, maar dit is ons identiteit, want ons is identiteitloos. So, dis baie interessant, baie dankie vir daai insig wat julle gedeel het, Elise en Zander. Nou, 'n volgende vraagie is, wat se invloed het jou vrese op jou identiteit? Jong mense, is ons oor die algemeen vreesloos, of is dit verkeerd? Nee, dis... Krijan? Almal het ek dink, soos... mense se vrese vertel baie van hulle, want dis sekere goeders wat hulle al ervaar het. Soos baie mense het 'n vrees om gelos te word, om alleen te wees. En miskien het dit iets te doen met hulle verlede, waar hulle die hele tyd alleen gelos was, of hulle wil net nie te doen hê met 'n sekere iets, en dan dis iets wat gebeur het in jou verlede. Ek dink nog 'n manier om na die vrese te kyk, baie van ons is, ons weet wat is die regte ding om te doen, maar dan baie keer is ons te bang om dit te doen. En dan hoe meer en meer jy die verkeerde ding doen, dan na ruk dan begin dit deel vorm van jou identiteit. Byvoorbeeld, ons as jong mense, ons weet dat dit is om te staan vir wat reg is. Byvoorbeeld, iemand is besig om iets sleg te sê van 'n vriend, of iemand is besig om godslasterik op te tree, en ons is te bang om op te tree en vir die persoon te sê om dit nie te doen nie, of ons is te bang om die persoon reg te help. So dan baie keer, omdat ons te bang is om dit te doen, dan los ons dit. En na ruk, as jy dit aanhou los en los en los, dan gaan dit, laterand gaan dit nie meer belangrik wees vir jou nie, want dit is laterand 'n gewoonte, en ons weet dat ons gewoontes begin ons identiteit vorm. So, ons vrees omdat ons baie keer te bang is om iets te doen, of ons is te bang om te staan vir wat God vir ons gesê het is reg, dan baie keer dan begin ons dit self nie meer doen nie. En dit vorm dan naderhand, dit vorm wie is. En ek dink ons moet, die waarheid van die saak is, jy vrees is net soveel deel van wie is, as wat die ding is wat jy hou van doen. En ek dink baie keer ons kan geïdentifiseer word deur ons vrese, want as ons kyk na die storie van David, ek is seker David was dapper geweest, maar hy was nie bang geweest vir God. Jy weet, 'n mens kan nie braaf wees as 'n mens nooit bang is. En ek dink baie keer ons vrese dui ook baie aan vir ons wie ons is. En dis nie altyd 'n slegte ding nie. Byvoorbeeld wanneer ons bang is om uit te praat teen familielede omdat hulle dinge doen wat ons nie meer wat ons nie meer oor saamstem nie. Beteken nie noodwendig dat ons is 'n lafaard of ons is bang mense, ons tree op uit, ons tree nie op omdat ons bang is nie. Maar dit beteken dat ons het 'n groot waarde vir ons familie en so. So ek dink dit is baie belangrik dat mense ook die waarde wat vrees aan ons identiteit toedra in die regte lig sien, dat mense dit nie net sien as slegte goed nie, maar dit kan ook baie keer aandui wie ons werklik is, nie wie ons graag wil wees nie, maar wie ons werklik is op hierdie punt. Baie dankie Sandra. Ek sien ons tyd stap aan. So ek gaan ons volgende vraagie toe gaan, en dit is ietsie ek dink wat ons vir Alfa, vir Sandra en vir Saskia en vir Krijan kan vra,
omdat jy die jong mense is wat deur Abundant Life is, en dan vir Elise wat by Abundant Life betrokke is en werk. So jy almal, hierdie vraagie is, hoe help Abundant Life as organisasie mense om hulle identiteit te vind? Ek dink ons kan in die ry afgaan hier, so dat elkeen van julle geleentheid kry om hierheen te antwoord. Okay. Ek wil begin met Zander, want hy is die enigste man hier so buiten, ek word wat geantwoord. Ek weet, dit is ladies first, maar vandag gaan dit weer Zander eerste. Ek dink Abundant Life as 'n organisasie doen ongelooflik baie vir ons identiteit, want my ma se gunsteling sê ding was, if you stand for nothing, you will fall for anything. As jy nie weet wie jy is nie, dan sal die wêreld vir jou sê wie jy is. En dan gaan jy in 'n boksie sit waar jy nie hoort nie, maar omdat jy nie jouself in 'n boksie gesit het nie, as mense so wil praat, dan gaan die wêreld jou in 'n boksie sit. So ek weet, baie vir ons gaan Abundant Life toe net na matriek, want in school weet jy nie lerig wie is nie, ek weet nie wie is nie, wat jy sê nie, maar jy weet nie wie lerig wie is. En dan gaan jy Abundant Life toe, baie vir ons die eerste keer wat jy uit jou ouer huis sit is, daar is baie dinge wat so vreemd is, jy ontmoet nuwe mense elke dag, en ek denk, wat het vir my meer as enig iets beteken het, was dit het my in contact gestel met mense, wie geweet het wie hulle was in Christus. Dit het my in contact met mense gesit, na wie ek kan opkyk, en sê, die type mense, dit is soos die type mense wie ek wil. Ek wil weet wie ek is, soos die mense weet wie hulle is. En ek kan hierdie uitbeeld jyre story wat gebeur, toe ek en IB, ek was tot by een Gaga was, toe was een van ons groepslede, Reinhard was vreselik siek geweest. Baie siek, het vreselik opgegooi. En Tannie Lies, hulle was daar saam met ons. En ek dink het was 3 die oggend, nou ek hou van slaap, ek hou nie van opslaap, gaat ooit nie. En Tannie Lies het 3 die oggend uit haar tent uit opgestaan, En saam met ons kom bid, en toe besef ek daai dag dat, om te weet wie jy is in Christus, dan weet jy ook wat jou werk is, wat jou doel is. Dat as iemand jou hulp nodig, jy 3 oggend, of jy nou wil slaap of nie, dan is dit jou werk om hulle te gaan help. En dit sal nie veel soos werk voel, dit sal, want jy voldoen die doel wat die Here jou voor geskep het. En ek denk, dis wat IBL vir my baie beteken het, was dat het my in contact gestel, dat ek kan sien, nou is mense in hierdie wêreld. Wat weet wat hulle doel is, en wat Hai, dankie, Zander. Saskia, jy is volgende. Okay, so, ek is groot gemaakt met die ding van, as iemand jou hulp nodig het, of as iemand jou nodig het om iets te doen, dan nie net doen jy dit nie, maar jy doen dit met 'n blye hart. Jy bedien mense. En dit is hoe dit maar nog altyd was. En toe by Abundant Life, toe, as iemand my vra om saam met hulle te gaan, was ek altyd gewillig, ja, kom saam. Of as iemand my vra om iets te doen, ja, ek sal dit doen. Ongeag of ek werk het om te doen, of ongeag of ek besig is met iets anders, ek het met liefde gedoen. Maar toe later te begin, sekere faktore, in my kop begin rondspeel, en iets het vir my gesê, dat moenie dit doen nie. Nou die was uit en uit die verkeerde stemmetjie, maar het vir my gesê, moenie so wees nie, jy is besig om submissief te wees, moenie die hele tyd doen wat ander mense vir jou sê nie, wees jou eie persoon, staan op jou eie voete. En toe begin ek na die stemmetjie luister, en toe begin ek dit nie doen nie, toe is ek, as iemand my vra om te doen, dan is ek huiwerig, of ek wil nie gaan nie, ek sal saam gaan, maar ek doen dit nie, omdat ek wil nie, dan is ek gewoon ek nukkerig as ek moet saam gaan, of wat ook al die geval is. En ons het so ding begin, waar, as iemand my gevra het om iets te doen, dan die woorde, I'm a brick wall, het in my kop ingekom. En alhoewel het 'n grapje was, vir a lang tyd, het het begin later manifesteer in my, en dit het begin 'n deel word van my identiteit, dat ek sal nie bereid is om iets te doen vir iemand nie, want ek is a brick wall. Maar, toe later te begin ek achterkom, dat die is nie wie ek is nie, die is nie die identiteit wat ek gehad het nie. En ek begin bid en ek sê, God, help my, want die is nie wie ek is nie, en ek weet nie hoe om terug te kom na die persoon wie ek was nie. Maar so met tyd het ek agtergekom en het God my gehelp om te weet dat die is wie ek jou gemaak het om te wees. Ek het jou gemaak om iemand te wees wat bedien. En dit het later, want het het so weer teruggekom om deel van my te word, dat ek het al hoe meer met 'n blye gees gedoen het. En dat as iemand my vra soos, hoor jy kan jy, dan sê ek al, okay, ek sê ek doen dit. Want ek het geweet dat dit is die identiteit wat God wil hê ek moet gehad, wat God wil hê ek moet hê. En dit het ek alles geleer te danke aan die omgewing wat Abundant Life my ingestel het. Baie dankie vir die tydens wat jy gedeel het, Saskia. Christian, jy kan praat. Dankie. So, hoe IBL as organisasie my gehelp het om my identiteit te vind is, definitief die personal worship wat ons kry, want by IBL
is dit hulle maak tyd vir personal worship. En by die huis en so aan kry mense gewoonlik baie tyd nie. Jy's heeltyd besig met jou goeders, maar by IBL is daar jy's tyd uitgesit vir personal worship. En ek het verskriklik baie gegroei deur daai proses en IBL training ook. Daar's ons soveel goeders wat mense daar sou doen wat jy nooit gedink het jy sou doen nie. En soos jy groei, jy leer jouself meer ken met al die goeders wat gedoen word. En dit het my net regtig baie gehelp ook. Soos wat vir my die meeste uitstaan is die personal worships. Ek kan saam getuig met daai. Ek weet vandat ek saam met 'n band life op pad begin stap het, was persoonlike godsdienst ook iets wat ek in my lewe toegepas het en het dit definitief 'n baie groot invloed op my uitkyk op die wêreld en ook ek dink waar ek my identiteit vind as ek dit so kan stel. Elise, jy is die laaste ene wat oorbly. Sê vir ons wat is jou ervaring of jou gedagtes? Man, ek besef net as ek so na julle almal luister, current 2020 IBLers, verlede IBLers, IBLer wat hulle papa is, dan besef ek dat ons as generasie het 'n verantwoordelikheid teenoor die Here en dat ons identiteit net so belangrik is soos die jonges wat ons volg. En as die Here in ons harte 'n behoefte geskep het om ons jongeres by te staan, het ons definitief 'n verantwoordelikheid om vir hulle in te staan. So dis 'n voorreg om deel te wees van 'n Abundant Life en dis 'n voorreg dat hulle dit vir jou so maklik maak om betrokke te kan raak. So ja, as organisasie dink ek was dit ook belangrik 26 jaar terug om te besef wat is ons identiteit as 'n Abundant Life en dan om mense daar te hê wat se identiteit pas by die organisasie se identiteit. So dis 'n groot voorreg om 'n Abundant Life te kan hê in 'n tyd wat ons jong mense regtig die Here nodig het om hulle identiteite vas te kan maak. Baie dankie Lies. Ek het nou nie daaraan voor die tyd nou nie gedink nie, maar ek dink ek wil die geleentheid net gebruik as daar iemand daar buite is, dalk iemand wat nou in matriek is of besig is om klaar te maak met sy studies of haar studies en nie noodwendig weet wat om volgende jaar te doen nie. Dalk is dit die Here se wil dat jy moet 'n Abundant Life toe kom en dalk jou identiteit kom leer bou hier so by Abundant Life. So, laaste vragie. Wat is my identiteit in Christus? Wie van julle wil omvat? Eerste hand op. Wat is my identiteit in Christus? As niemand wil omvat, dan gaan ek met julle 'n paar dinge. Dit lyk of Zander en Saskia reg is om te praat. Wie van julle gaan praat? Saskia sal omvat vandag. Wat ons Saskia? Soos my ma gesê het en kom eintlik van Paulus af dat if you don't stand for something you fall for anything. Baie daai jy nie staan vir jou geloof, as jy nie staan vir Christus nie, dan gaan jy baie maklik val vir letterlik enigiets. En ek en Christian kan baie getuig dat selfs hierdie jaar daar's tye wanneer jy 'n spiritual high het en dan tye wanneer jy 'n laagtepunt bereik. Dan daai punte waar jy 'n laagtepunt bereik is gewoonlik wanneer jy dan nie noodwendig vergeet nie, maar jy bid nie, personal worship is nie meer vir jou so belangrik soos wat dit veronderstel is om te wees nie. En dan is dit kind of asof jou grond is besig om 'n bietjie rondgeskommel te word, as ek dit so kan stel. En dan is dit wanneer jy baie maklik kan val vir goeders. Dit is wanneer Satan spesiaal inkom en jou probeer laat val, as ek dit so kan stel. So as jy nie reg staan vir God, as jy nie staan vir die beginsels wat in die Bybel is nie, dan is dit baie maklik om te val, want Satan weet dan presies. As jy nie iets stewig het om op te staan nie, gaan jy baie maklik val. Ek weet, ons het in hierdie jaar, een van die goeders wat vir my nogal uitgestaan het, is dat baie van ons het 'n rede hoekom God ons hierna toe gestuur het. En in moeilike tye en tye wanneer jy daai laagtepunt bereik en jy soos, daar's geen rede vir my om hier te wees nie, ek word nie waardeer nie, wat ook al die keus mag wees. Dan is dit gewoonlik wanneer daai terugkom van die rede hoekom God my hiernatoe gestuur het. Dit is hoekom ek hier is. En dan is dit baie makliker om vas te byt en te sê Satan, jy gaan my nie kan aanvat nie. So dis hoekom as die tye wanneer ons 'n laagtepunt bereik, is dit juist wanneer ons na God toe moet gaan en sê luister, ek is onseker van my identiteit. Ek is nie seker waartoe ek gaan nie. Ek is nie seker wat van my voorlê nie. Ek het nodig dat jy my nou moet help en dit is wanneer ons moet ons identiteit kry in God, want dit is die enigste plek waar ons die ware sterk identiteit gaan kry. Want op die ou end is dit al wat ons karakters, ons identiteit is al wat ons opvat hemel toe. Wow. Baie dankie Saskia, dis baie goed gestel en dit is interessant hoe die Satan alles in sy vermoë doen om mense weg te hou van die Bybel af.
En ek dink die rede daarvoor is omdat die Bybel vir ons so sterk en so duidelik sê wie is ons en wat is ons identiteit. En ek het net 'n paar versies gaan kyk in die Bybel. Wat sê die Bybel vir ons? Wie is ek en jy? En wat is ons identiteit? En as ons daar begin in Genesis 1:27, dan sê die Here al vir ons dat hy het ons in sy beeld geskape. Met ander woorde, ons is sy kinders. En dit kom so duidelik uit in Johannes 1:12 en 1 Johannes 3:1, wat sê, maar ons is kinders van God. As ons hom aangeneem het, dan gee ons die mag om kinders van God te word. So, dis wie ek en jy is. Ons is kinders van die Skepper van die heelal. In Johannes 15:16 sê dit dat Jesus sê, maar ek het julle uitverkies. Met ander woorde, ek en jy is iemand wat hy gekies het. En hy sê vir ons in die versie voor het, Johannes 15:15, maar ons is sy vriende. Dis die identiteit die ons het. Ons is Jesus se vriende. 1 Petrus 2:9, dis is baie mooi versie. En dit sê basies dat ons is 'n uitverkore volk. 'N koninklike priesterdom. 'N nasie wat deur God afgesonder is. 'N eiendomsvolk van God. Die volk wat die verlossingsdade moet verkondig van hom, wat ons uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. So dis wie ons is. 'N koninklike volk. En Romeine 8:37 sê dat ons is meer as oorwinnaars. So ek en jy is meer as oorwinnaars. Dis wie ons is. Dis ons identiteit. En dit is hoekom die Satan ons wil weghou van die Bybel af, want hy weet, as ons die Bybel gaan lees, gaan ons identiteit vind. En ons gaan vind wie ons is in Christus. En dan gaan niks ons kan terughou nie. Ek wil vir julle baie dankie sê dat julle vandag saamgesteld het. Ek het eindelijk gesien, ons het nog 'n vraagie wat ons half wou bespreek het, wat ons nie by uitgekom nie, maar ek gaan vinnig net aan het raak, en die vraag waaroor het gaan is basies my identiteit en seksualiteit. En ek dink is 'n baie belangrike aspek daai, want seksualiteit vat so 'n groot, of het so 'n groot impak op mense lewe, dit beslaan soveel, en vir al die jong mense wat moet uitvind, wie is ek, en waaroor gaan hierdie dinge, ek dink is het baie belangrik om daai aan te raak. So Elise, ek weet nie of jy vinnig net aan dit wil raak, jou identiteit, my identiteit en seksualiteit. Ek dink ons kan vir 'n naweek saam met ons jong mense kuier oor daai spesifieke van tema, en ons het ongelukkig nie die tyd nie. Maar ek wil vandag ons jong mense verseker dat ons nie meer blind staan vir die uitdagings wat die vyand oor ons jong mense se pad bring nie. Ons as kerk en Abundant Life as organisasie verstaan dit, ons ondersteun ons jong mense met daai tipe van vrae. En ons is baie bevoorreg om 'n organisasie te kan hê soos Coming Out Ministries wat gelei word deur Michael Carducci in Amerika. Hulle het 'n wonderlike span ouens. Ons het ouens in Suid-Afrika wat opgelei is om ons jong mense te kan ondersteun. So maak asseblief kontak met hulle. En ons gaan die webtuiste weer herhaal. Dis comingoutministries.com. So maak kontak met Michael en sy span, hulle help graag, hulle lei, is kinders van die Here, en vir ons jong mense hou op om alleen te voel, want die Here wil nie dit vir enige een van julle hê nie. So asseblief maak kontak met hulle. Baie dankie Elise, ek kan nie glo ons tyd het so vinnig uitgehardloop nie, en ek wil net vir elke een van julle baie dankie sê dat julle by ons aangesluit het vandag. Zander en Saskia, dit was lekker om te gesels. Elise, Christian, dankie vir julle deelname, en ek wil vir julle jong mense net aanmoedig, die Satan is slaap nie, hy is besig en hy wil ons wegrok, om hou ons julle oog gefokus op Christus, want is in Christus wat ons identiteit sal vind. Christian, kan ek jou vra om vir ons af te sluit met gebed, asseblief? Dis reg so. Dankie. Dankie liewe Heer, dat u so met ons nou was, vir ons nou 'n boodskap deurgegee het, en wees maar die gehoor wat het nou al het gehoor het, en help hulle asseblief om die boodskap te neem en by hulle te dra vir ewig. En wees ons allemaal met die rest van ons lewens waar ons sekere besluite gaan met maak, en help ons om dit vir die beste van ons vermoë en saam met u te maak. Ek bid dit in u naam alleen. Amen. Amen. Ons wil net almal van julle baie dankie sê dat julle ingeskakel het. Dit was vandag die eerste van twee besprekings wat ons sal hê oor identiteit. Môre het ons 'n bespreking wat basies volg op hierdie bespreking, en dit is basies wat se tree vat ek na hierdie, nadat ek my identiteit gevind het, hoe bepaal dit my toekoms en die pad vorentoe. So weer eens baie dankie, en ons gaan julle nou groet. Mag julle 'n geseënde dag hê. Totsiens.